Jou daaglikse CLF inspirasie. Die groot vis. Toe ek wou vergaan, het ek aan die Here gedink en my gebed het by hom gekom in u heilige tempel. Jona 2 vers 7. Nadat Jona in die see gegooi is, het die Here 'n groot vis gestuur om hom in te sluk. Vir 3 dae en 3 nagte was hy in die vis se maag. 'n Mens kan dit amper nie glo nie, maar by God is enige iets moontlik. Binne in die vis se maag was Jona baie benoud en bang. Omdat hy God vertrou het, het hy tot God gebid. Die Here het sy gebed verhoor en die vis het hom op land uitgespoeg. Dit wys vir ons hoe groot en goed God is. Wanneer jy weer eendag bang is, onthou God is altyd daar vir jou. Bid en glo en jy sal sien hoe God jou sal help. Ons dink soms God kan ons nie help as ons in groot nood is nie. Maar deur die jare heen het God sy kinders altyd gehelp. Kom ons bid saam. Grote Here, gee my geloof om op U te vertrou. Amen.